Goeiemôre. Baie mense kyk na Christendom, na geloof en sê dis baie keer so eng of so beperkend. En dis nie eintlik ware vryheid nie, maar ek het gister ook gepraat hoe ware vryheid eintlik juis liefdevol is. Dink vir 'n oomblik jy sou staan op jou troudag en jou lewensmaat beloof vir 364 dae van die jaar sal ek getrou aan jou wees. Maar daai een dag wil ek graag 'n bietjie met my ex gaan kuier en gaan karvoevol of wat ook al. Nie een van ons sal daarvan hou nie. Want liefde het 'n beperking. Liefde het 'n fokus. Dieselfde met God. God, as hy na ons kyk, dan vra hy, hoor jy, ek wil jy met jou hele hart lief hê, met jou hele siel, jou hele krag. Hy wil alles van ons hê, want dis waar ware liefde lê. So dit klink inperkend of beperkend, maar dis waar ware liefde is. En die groot verhaal van die evangelie is, hy het sy alles vir ons kom gee. Hy het niks teruggehou nie, en daarom kan ons dit antwoord met ons liefde vir hom.